Ons lees die oordeenking vir 20 Januarie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vandag is toevlug. Die teksvers kom uit Psalm 27 vers 1. Die Here is my lig en my heil. Vir wie sou ek vrees? Die Here is die toevlug van my lewe. Vir wie sou ek vervaard wees? In die laerskool moes ons gereeld 'n Bybelgedeelte uit ons kop leer. Psalm 27 was een hiervan. Ek onthou die vloeiende ritme, oor en oor die gerusstellende wete, die Here is my lig en my heil. Hoewel ek nie die volle betekenis van die woorde verstaan het nie, het ek diep in my hart geweet, ek hoef nie bang te wees nie. Alles sal reg wees. Die Here is by my, 'n lig in die donkerte. Ek hoor van 'n gesin se angsnag toe 'n stormwind hulle dak afwaai en gietende reën hulle huis oorstroom. Die jong vrou vertel dat te midde van die bakstene en dakbalke wat rondgepluk en uitgeruk word, God se teenwoordigheid voelbaar was. Hy was daar in die storm. Hy het nie die storm laat verbytrek soos hulle gepleit het nie, maar hy was binne in die storm, die stilpunt in die middel. Toe Saul Dawid met mag en mening begin agtervolg, vind Dawid sy beskutting by die Here. God word vir hom 'n selfstandige naamwoord, sy toevlug, sigbaar en voelbaar, 'n veilige ruimte, 'n skuilplek. Die Here verskaf nie net die wegkruipplek nie, hy is self die wegkruipplek. Nie net tydelik totdat die storm verbygetrek het nie. Nee, ook op helder, windlose sonskyndae. Die Here is die dak oor my kop. Hy is die toevlug van my lewe, nou en altyd, lewenslank. Here, dankie dat U die toevlug van my lewe is. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.